Wat is jouw vrees se story? Elke vrees of bekommernis wat ons het, vertel eintlik 'n story. Dis 'n aklige story wat ons verbeelding vir ons wil vertel, sodat ons self kan instel hoe om die gevaar ten beste die hoof te bied en waar gaan ons hulp soek. Maar soms lê dit jou net doodgewoon lam en is jy net bekommerd en vol vrees. Ons klein seun is nou op die fase waar hy leer van die story van die wolf en die drie varkies. En dit is eintlik 'n aklige story as jy nou dink, die grootte van die wolf en die varkies en die hele story, maar dit eindig mos daarom ook nou goed met die feit dat die huisie van steen gebou word uiteindelik en dat die wolf dit nie kan omblaas nie. Maar nou is hy besig om te verwerk die hierdie goed en toe kies hy nou, hy is nie meer 'n varkie nie, hy kies nou om die wolf te wees, wat nou groot gelag by ons veroorsaak. So wat net sê dat elke vrees story kan 'n ander uiteinde hê hoe jy daardie vrees hanteer. Die interessante is dat hy nou vreselik lag as hy sê, maar die wolf gaan deur die skoorsteen kom, maar hy sê, nee, wolf kan nie deurkom nie, want die vuurbrand, en hy lag, en hy sê, maar wolf se boude gaan brand. So hierdie humor help hom, en help ons, om deur die story ook te werk, met 'n beter uiteinde. Maar wat help eintlik hier? Hy is besig om te leer, dat sy ouers se liefde om help, om deur vrese te werk. Dat hulle saam daardeur stap, saam die story vertel, saam die story speel as het ware, tot 'n beter uiteinde. Hy leer daar is slegte goed wat gebeur in die lewe, in ons almal se lewe, maar dat sy liefde vir sy ouers en sy ouers se liefde vir hom, hom daardeur gaan help. Ons weet die hele lewe behels risiko. Toch is dit interessant, dat as ons lief is vir iets, lief is vir iemand, lief is vir 'n saak, lief is vir 'n beginsel, lief is vir 'n missie wat ons navolg, dan help dit ons om ander kant ons vrese te kom, om dan ook 'n ander story, 'n mooier story te vertel. In Johannes 4 vers 18 som dit so op, waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. So laat ons story hierdie week een story van liefde wees, want omgee het nog altyd oorwin. Leef geïnspireerd.